Ons is nou so 'n week of wat in hierdie reeks van wagtyd en storietyd. En as jy dit nie gevolg het nie, kom ek gee net klein bietjie agtergrond. Die vraag was, wat het die disippels gedoen vanaf hemelvaart tot en met Pinkster? Hulle moes gaan wag in die bovertrek in Jerusalem totdat die Vader hulle doop met die Heilige Gees. Dit was woorde wat Jesus vir hulle gesê het. Toe gaan hulle gaan wag in daai bovertrek. Die eerste dag sien ons in die Bybel, hulle het 'n nuwe disipel gekies in die plek van Judas. Nou, my vraag was net, wat het hulle die res van die tyd gedoen? Hulle het nie geweet, gaan ons 1 dag moet wag, 2 dae moet wag, 5 dae, 10 dae, hulle het nie geweet hoe lank gaan dit vat nie. Ons sien, al wat die Bybel sê is, hulle het gevas en gebid en hulle was eendragtig, eenhartig by mekaar. My eie gedagtes het net gegaan en gesê, wat doen jy saam met 120 ander mense, as jy vir dag na dag moet sit en wag vir 'n onbekende belofte van krag wat in jou lewe gaan inkom. Ek dink, jy begin stories te vertel van hoe lyk krag in die praktyk. Met ander woorde, dieselfde krag as wat Jesus gehad het, daai krag gaan ons nou kry. So Petrus, hulle ruil stories uit, Johannes, hulle ruil Jakobus, elkeen vertel stories van, onthou jy toe Jesus dit gedoen het, dink jy, as ons vol word van die Gees, gaan ons daai selfde kan doen, dink jy ons gaan op water kan loop, dink jy ons gaan kan brood vermeerder, dink jy ons gaan siekes kan gesond maak, dink jy ons gaan so kan praat, en preek, en getuig, hulle het stories uitgeruil van die krag van Jesus, ek het dit al gesê in die reeks, hoe meer kragtiger die stories waarop jy fokus, hoe meer kragtiger die ervaring van die Heilige Gees wat jy kry. As jy tevrede is met klein stories, as jy dink ons gaan net klein bietjie beter leef as ons vol is van die Gees, as jy dink ons gaan net 'n klein bietjie meer krag kry, dan is dit presies wat jy gaan kry. God gaan jou nie oortref in jou verwagting nie. So hier, ek dink Petrus hulle het mekaar opgesaik met stories. It's going to be great. It's going to be powerful. As ons vol is van die Gees en die belofte van die Gees oor ons kom, ons gaan kan siekes gesond maak, ons skaduwee gaan mense gesond maak. Onthou jy Jesus se klere? 'N vrou het net aan sy kleed geraak, toe word sy gesond. Het jy geweet, later was daar net 'n sakdoek van Petrus op mense, het jy geweet, toe Petrus se skaduwee op mense kom, toe word mense gesond. So, dieselfde wat Jesus gedoen het, en nog groter het Petrus hulle gedoen. Hoekom? Hulle het hierdie stories van geloof. Hulle het hierdie stories van wie is Jesus regtig. Oor en oor vir 10 dae vir mekaar vertel. Ek werk aan hierdie reeks nou al 'n paar dae, blablabla. Kan ek vir jou sê, ek dink jy kan langer as 10 dae stories uitdra. Jou ja, daar's so baie. Kan jy dink jy het vir 3 jaar saam met Jesus geleef, jy het story op story op story, onthou jy hulle daai keer, onthou jy hulle daai keer, onthou jy hulle daai aand, onthou jy hulle daai dag, onthou jy hulle in daai huis, onthou jy hulle in daai tempel, onthou jy hulle daar's daar geloop het, onthou jy hulle daar op die boot, onthou jy hulle, ek dink het was stories op stories, en die hele tyd die doel vir die stories was, hoe gaan die krag lyk, wat ons ook ontvang, wat se gees gaan deur ons beweeg, wat se liefde gaan in ons harte inkom vir mense, wat se wysheid gaan in ons woorde inkom vir seer en pyn en moeilike vrae, vir konflik, wat se deursettingsvermoë hierdie stories bou. Wat se stories deel jy die laaste week en 'n half, 2 weke, 3 weke vandat ons begin het met hierdie reeks in jou huis? Ek hoop dat iets begin gebeur in ons huise, van ons vertel weer die Bybelstories. En ons vertel hulle, ons lees hulle dalk nie so streng letter vir letter nie, ons maak hulle lewendig vir ons kinders. Dis vir my die lekkerste. Ons saam met my seentjies op die bed te sit, voordat hulle gaan slaap, en my eie inkleer van die stories vir hulle te gee. Nou, ek gaan dit nie hier doen voor mense nie, maar ek moet sê, ek buig hy skrifte, en ek maak het groot, en ek maak het huge, en ek doop jou ons name, ek geef hulle die funnieste name, en Papadopoulos, en ek weet nie wat alles nie, en hy spring, en hy doop, en hy het, maar vertel julle stories van hoe powerful is Jesus, en indirek, hoe powerful kan die kerk van Jesus vandag wees. Vertel ons stories. Nou, okay, vandag gaan ek jou vat, nie in een story, en soos wat ons gedoen het nie, ek wil jou vandag vat in die ek is skrifte. Die ek is gedagte is groot in die Bybel. Dit begin by Moses. Toe Moses vra, wie moet ek sê, wie stuur my? Toe hy terug moes gaan na die Israeliete toe, wat gevangene is in Egipte, toe sê God vir hom, sê vir hulle, ek is, het jou gestuur.
En dit is letterlik die prentjie van ek is doetjie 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 doetjie. Daai ek is enige iets of iemand wat jy nodig het. Ek is alles waaraan jy kan dink. Ek is meer as genoeg. Ek is groter as wat jy ooit kan wonder of droom of dink of begeer. Ek is, het jou gestuur. So, ons sien dit daar in die Ou Testament, die ek is, wat Moses stuur in die uittog. Dan sien ons weer die ek is, baie sterk in Jesus. Jesus het meer male gesê wie hy is, as wie hy nie is nie. Hy het wel gesê, ek is nie Elia nie, ek is nie die profete vir wie julle wag nie, maar hy het baie meer kere gesê, ek is. Nou, hier kan ek hierdie so uitdruk, as jou identiteit so secure is, so veilig is, dat ek en jy duidelik kan sê, ek is. Ek bedoel, ek is Andries Enslin, ek is 'n man, ek is pa, ek is getroud met Wiekie, ek is vader van 4 kinders, daar is 'n paar goed wat ek baie duidelik kan sê, ek is. En dan is daar goed wat ek nie altyd so duidelik sê nie. Ek is heilig, nie altyd hoe ek moet wees nie. Ek is liefdevol, nie altyd hoe ek moet. Ek is vol van die gees, nie altyd hoe ek moet wees nie. Maar Jesus kom en hy maak 'n klomp ek is stellings, wat ek maar kan glo, en ek, wat vir my overwhelming is, wat vir my fantasties is, wat vir my bevrydend is. So kom ons gaan kyk, Petrus hulle sit, 10 dae sit en wag, en ewe skielik trek een weg en sê, weet jy, ek dink nou skielik aan stories, maar nie soseer wonderwerke. Ek dink aan woorde wat Jesus gesê het. Ek dink aan sy definisies oor homself. En hoe daai definisies van homself ons identiteit word. Kom, ek gee jou voorbeeld. Hy sê in een stadium, ek is die lig van die wêreld. En waar my lig skyn, kan duisternis is nie, dit nie oorweldig nie. Ek dink Johannes 6:35 daarop. Ek is die lig van die wêreld. Nou, op 'n ander gedeelte het Jesus sê, julle is die lig van die wêreld. En 'n lig wat skyn, sit jy nie onder 'n maatemmer nie, maar jy sit dit bo op 'n berg, sodat dit lig kan gee vir die hele wêreld en almal in 'n donker vertrek, en sodat dit 'n verskil kan maak. En ek dink die disippels praat en sê, hy was die lig. En as ons vol word van die gees, dan sê hy, dan is ons die lig. Dan moet ons nie sê, hey, kyk na Jesus nie, ons moet eintlik kan sê, hey, kyk wat doen ons. Kyk na ons dade, kyk na ons woorde. Ons by die lig wees. Maar Jesus kom en hy sê profound goed oor homself. Ek is die lig. Kom, ek gee vir jou een, wat ek dink groot is, Johannes 14:6. Sê Jesus hierdie woorde. Ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. Niemand kom tot die Vader, behalwe deur my nie. Om daai stellings vandag te maak, is om vyande te maak. Want ons sê vandag, daar is baie weë na God toe, ne? Kom aan. Ons sê, God is bo op die berg, en daar is baie paadjies hoe jy kan loop tot bo op die berg. Jesus sou gesê, ek is die weg. Ek is die een. Ek is die pad van lewe. Ek is die oplossing. Ek is die antwoord. Ek is die soeke in jou diepste wese. Ek is dit waarna jy honger en dors. Ek is dit wat jy begeer as mens, 'n oplossing vir 'n purposeless life, 'n doellose lewe op pad nêrens heen nie. Ek is die weg na 'n verhouding toe van nie net tydelike lewe op aarde nie, maar van 'n verhouding vir ewige redding, ewige verhouding met die Godheid. Ek is die weg. Groot woorde. Maar Jesus sê dit bald, en ek dink die disippels ruil onder mekaar uit. Wow. Hy is die weg. Ons het dit gesien. Hy het gesterf aan die kruis, hy het opgestaan 3 dae later, en nou deur hom word jou sonde vergewe en word jy versoen met God. Nie, jy is so effens die weg op hoe jy leef, of jy kan op jou eie krag kan jy bo by God uitkom, deur jou eie heiligheid, deur die wet te onderhou is dit die weg. Die weg is die wet, die weg is die kerk, die weg is my maniere, die weg is die... Nee, Jesus is die weg. Hy het gesterf. En hy het opgestaan. En niemand kan tot die Vader kom, behalwe as jou sonde deur Jesus vergewe is en gedra is op die kruis nie. En dan maak dit nie saak wat jy gedoen het nie. Hy is die weg en hy nooi jou op sy weg na die Vader toe. Groot woorde, bro. En ek dink die disippels kon 1/2 uur, 1 uur, 2 uur net praat oor hy is die weg na die Vader toe. En hy het vir ons gesê, ek gaan na my Vader toe, en waar ek nou gaan, kan julle nie dadelik kom nie, maar ek kom haal julle, en dan gaan ek julle vat waar ek is. Ek is die weg na die Vader toe, kom, ek gaan julle vat, saam. Nog een, in Johannes 14:6, ek is die waarheid. Groot woorde, nee. En ons kan baie keer so behep wees met die waarheid, nee. Die waarheid moet seëvier, die waarheid moet uitkom, ons wil die waarheid weet.
Weet jy, die waarheid is nie 'n storie nie, die waarheid is nie wat het gebeur nie. Die waarheid is nie wie het gejok nie, die waarheid is nie wie het gekil nie. Die waarheid is nie wat 'n kinderstorie is daar nou in die koerante wat nog nie by die waarheid uitgekom het. Wat het daai ou regtig gesê, wat het hy regtig? Weet jy wat die waarheid? Die waarheid is, alle mense is sondaars. Ek, Jesus, is die enigste volmaakte een. En ek, Jesus, sterf vir julle sonde aan die kruis. En ek is jou waarheid, waarmee jy na die Vader toe gaan. Ek is die waarheid. Ek is die enigste een wat nie alleen in my binneste ronddra nie. Ek is die enigste een wat volmaak is, sonder klat, sonder sonde, sonder 'n vinger wat na my wys. Ek is die waarheid. Dis vir my so amazing. In ons eie gemeente en soveel in kerk en oral sal mense kom, ja, maar die waarheid moet gesê word. Die waarheid van wat het daar gebeur in die donker vergadering en wat het daar gebeur agter die toedere en die waarheid word onder die mat ingevee en al die goed. Dan sê ek, okay, as jy wil oor waarheid praat, kom ons begin oor jou waarheid. Kom ons praat oor jou ouerhuis, kom ons praat oor jou pa-ma se verhouding, kom ons praat oor jou sonde, jou seer, jou versoekings, jou goggels binne in jou. Ons is so vinnig om te sê die waarheid moet uitkom. Hoor mooi. Ons almal het leuns in ons. Ons almal het sonde in ons. Ons almal het wegsteek in ons. Ons almal het skynheiligheid in ons. Ons almal is sondaars. Daar's net een wat die waarheid is. Nee, hy gaan die waarheid vertel nie. Hy is waarheid. Hy het nie 'n stukkie leuen in hom nie. Hy het nie 'n stukkie skynheiligheid in hom nie. Hy is absoluut volmaak. Ek dink die disipels sit daar en sê hy is die waarheid. En hulle dink terug, Judas, ons vriend. Die waarheid moet uitkom. Hy het Jesus verraai, hy het Jesus verloon, hy het dit gedoen. Petrus dink, daai dag toe ek hom verloon het, ek hoop hierdie waarheid kom uit nie. Ek hoop nie almal praat daaroor nie. Hoor die mense, die waarheid is nie jou storie nie, die waarheid is Jesus storie. Jou storie is vol leuns en gebrokenheid. So, Jesus is die waarheid, hy is die weg, hy is die lewe. Nou, ons is nog net by Johannes 14 vers 6 en ons tyd sal alweer amper verby. Ek het al vir jou 10 goed om te sê, ek is die wynstok en julle is die lote. En sonder my kan julle geen vrug dra nie. Mense, Jesus sê, sonder my het jy 'n doellose lewe. Sonder my is jy 'n droë takkie wat in die lug hang. Jy's nie gewortel iewers nie en jy's nie op pad iewers nie. Jy het nie 'n verlede nie en jy het nie 'n toekoms nie. Jy het geen vermoë dat jou harde arbeid op planeet Aarde enige significance het nie. Die enigste manier hoe my en jou lewe waarde kry, betekenis kry, is wanneer ek en jy hierdie woorde sê: Hy is die wynstok en ek is die loot. Waar hy sê, ek is die wynstok en julle is die lote en my Vader is die landbouer en ons wil hê jy moet baie vrug dra. Ons moet teruggaan na die ek is versie toe van hy is die wynstok en ek is die loot. En dan wanneer ek in hom is, dan dra my lewe veel vrug. Ek gaan niks reg kry sonder hom nie. Ek gaan niks van value reg kry sonder hom nie. Ons kan daaroor lank praat. Dink net hoe lank hierdie disippels daar praat. Hoe gaan ons vrug dra? As ons vol is van die Heilige Gees, gaan ons lewe vrug dra. Die vrug van die Gees, die gawes van die Gees, gaan ons mense tot bekering lei. Gaan my lewe vol vrug wees? Eenvoudige vraagie. Hoe vol vrug is jou lewe? Hoe vol goeie dade is jou lewe? Hoeveel lewensverandering is jou lewe? Want dan is jy in die wynstok en jy is die loot. Ander enetjie, Johannes 10, sê Jesus, ek is die goeie herder. Ek is die ingang van die skaapkraal. Ek ken die skape by die naam en hulle luister na my en hulle volg my. Ek is jou herder. Wanneer laas het jy daai woorde vir Jesus dankie gesê? Dankie Jesus, U is my goeie herder. Psalm 23. Na waters waar rus is, lê ek jou in. Al gaan jy deur 'n dal van doodskade weer, jy sal geen onheil vrees nie, want ek is jou herder en ek lei die skape en ek pas my skape op en geen wolf kom en steel een van my skape nie en ek lê my lewe af vir die skape en ek beskerm hulle. Ek dink die disippels sit daar tussen mekaar bang in die bovertrek. Nou net Jesus verloor, hulle wil hom vermoor het. Jesus staan uit die dood uit op. Die Joodse leiers is teen hulle en hulle raak so 'n bietjie bang en skerry en sê, wonder wat gaan kom en wat gaan gebeur? Hier wag ons al 5 dae, hier wag ons al 6 dae en een sê vir die ander: Kom aan mense, ons moet ophou bang wees. Want hy het gesê, ek is julle goeie herder. En ek sal na julle kyk en ek sal vir julle sorg. En niks sal julle uit die Vader se hand uitruk nie, want ek is jou herder. En ek kyk na jou en ek sorg vir jou. So ek dink hulle kon hoe lank oor die herder storie. Kom, ons gaan nog een. Ek sal by julle wees tot aan die volheining van die wêreld. Ek is die een wat altyd by jou is.
En ek gaan by jou wees deur die Heilige Gees, ek gaan by jou wees deur my krag, ek gaan by jou wees deur my woorde, deur my skrifte, ek gaan by julle wees. Kan jy dink aan die bemoediging van die disippels? Op daai moeilikste tye, in 'n bootvertrek, kruip weg, wag al 5 dae, wag al 7 dae, wag al 8 dae, wat is ons toekoms, waantoe is ons op pad, moedeloos gewag. Moenie 'n super spiritual prentjie hê van daai 10 dae was al glory, halleluja, sing liedjies. Kumbaya, my Lord, hierdie is lekker nie. Dis 10 dae van struggle, dis 10 dae van agony, dis 10 dae van wag, en bid, en stories uitruil, en vertel, en dan ewe skielik sê iemand, toe hy opgevaar het, het hy gesê, gaan wees my disciples, doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en al hierdie wonderwerke, leer al alles wat ek julle geleer het, en dan gesê, en ek sal, by julle wees, ek is by julle, tot aan die volleinding van die wêreld, daai bemoediging binnen hulle, en so kan ek aanhou, ek dink aan die ene wat vir my nogal in openbaring staan, ek dink die disciples het hom so erg bespreek nie, maar hy het gesê, ek is die begin, ek is die einde, ek is die alfa, en ek is die omega, ek is die wrap-up van die hele story, en hier leef ons nou 2000 jaar later, na daai story, en hy is nog steeds die begin en die einde, die alfa en die omega, ek is dit, en my en jou hele lewe identiteit gaan oor iets van 'n toekomsverwagting, nee? My en jou hele lewe is, waar gaan ek wees oor 5 jaar, waar gaan ek wees oor 10 jaar, gaan ek genoeg geld hê, gaan ek op pensioen kan gaan, gaan my kinders okay wees, ons is so vasgevang in die vrees van die onbekende van die toekoms, dat het maak party mense mal, het maak party mense oneerlik, ek bedoel, dit jaag mense oor see en immigreer en allerhande goed, hoekom? Die onbekende van die toekoms, en Jesus sê vir jou, wow, ek is die verlede, ek is nou, en ek is die toekoms. Ek is die begin en die einde van die hele story. It's all wrapped up in me. En as jy in my is, het jy 'n story saam met my. Het jy identiteit saam met my. En ek dink het is bevrydend. Kom aan, die disciples het nie geweet, hoe gaan het 2000 jaar later lyk, soos waar ons nou is nie. Hulle het nie geweet, hulle name gaan in elke mond van elke Bybel, elke Christen wees nie. Hulle het nie geweet, hulle gaan die hele wêreld verander. Hulle het niks van daai goed geweet nie, maar hulle het dit geweet. Hy is die begin en hy is die einde. Hy is die alfa en die omega. En ons gaan in hom vashou en ons gaan in hom glo en ons gaan net in hom bly. So daar sit hulle vir 10 dae en hulle vertel stories van wie is Jesus. En hulle bou hulle geloof in verwagting van ons gaan vol word van die Gees en ons gaan hom ken. So wat is stories van die ek is, hou jy aan vas vandag. Kom ons luister na hierdie lied. Elke knie sal voor U buig, elke mond sal U bely. U is Heerser vir ewig, vir altyd. My hart stort ek nou uit, U kom en omvou my. Ek staan gestroop voor U, in waarheid en in gees. U is bekroon met heerlikheid, lof en majesteit. U is Jesus. Ek buig nou voor U neer, verlosser, vriend en Heer. U is Jesus. Vrede, U is my vreugde, U is my lewe, U is Jesus. Nou kan ek voor U buig en met my mond bely. U is Heerser vir ewig, vir altyd. My hart gee ek nou oor, U kom en omvou my. Ek staan volmaak voor U, in waarheid en in gees.
kroon met heerlikheid, lof en majesteit, U is Jesus. En ek buig nou voor U neer, verlosser, vriend en Heer, U is Jesus. Ek wil saam met mense bid wat sê, ek het die groot ek is nodig in my lewe. Ek het daai sekuriteit van die ek is nodig. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die woorde ek is. En vandag weet ek, dit wat U is, is alles wat ons nodig het. Dit wat die behoefte van elke mens is wat nou TV kyk, wat hier sit, wat wonder. Die groot ek is sê, ek is genoeg vir jou. Ek is jou antwoord. Ek is jou lewe. Kom na my toe. Dankie dat ons dit nou kan doen. In Jesus' naam. Amen.